In de stem van Linda Ronstadt hier bij Bosveld Studio. Dus goeiemiddag en welkom weer van mij, Roan Pienaar. Lekker om jou geselskap te hou vir hier die vrijdagmiddag met al die opwinding wat vir jou voorleef vir die naweek, maar ons is nog steeds hier vir jou geselskap. Ze moet nie van ons vergeet nie meer. Ek het 'n gas by my in die atelier, 'n dame met wie ek nou al 'n rukkie lank wou gesels, van het self verskyning gemaakt het op die top 20, nogal eeuwe terug. Maar hier is sy, meer bekend as Alida, maar vandag is sy Alida Lief. Hallo, dis lekker om weer te wees en te kom kuier. Maar sê nou net, jy was nou, voor COVID was jy by ons laatste keer in die atelier gewees. Jo, ek dink het was, ek wil nie jok as ek sê, ek dink 2018 dalk. 2018 dalk? Ek dink so, as ek nie hier verkeerd is nie, dis baie lang terug. Dit is nou al bykie eeuwe terug, ons is by een wereldbeker, so het baie water in die zee geloop in die tussentijd. baie water het al ingeloop. Verskrikkelijk water. Plus, nieuwe snitte, ook nog van jou, waarvan ons vandag bykie gaan gesels, net om ons luisteraars een bykie idee te gee. Ons gaan gesels bykie oor boere country, jo. Onder andere, maar meerendeels oor, hoe gaan dit met Alida? Waarmee is jy bezig? Want laatste keer het ek gehoor, jy is bezig om te studeer. Ja, dankie toch, ek is nou klaar gestudeer, alhoewel ek begin volgende jaar weer. O, genade. Nee, reg, wat studeer jy? Ek het grondslagfase onderwijs geswaad, en Ek wil sê die grondslagfase mark is 'n bietjie vol. Mm-hmm. Al die vrouens, al die girls wil vir die kleintjies skool gee. En ek het in die laaste jaar besef my passie lê eintlik by die ouer kinders. So graad 4 tot graad 7. So ek gaan net 'n jaar aanswat om my graad net bietjie te expand, laat ek nie net tot graad 3 kan gee nie, maar van graad 1 tot graad 7. So jy wil daar die horizons bietjie breër maak vir jou. Ja. So wat is jou voortui? Wat sê, ek dink hier aan my agterkop, almal sal dink as jy nou vir 'n sangeres of 'n sangevrou, hoor jy, wat gaan die nuwe musiek, maar ek weet nie altyd of ons reg op die knoppie is daar nie. Okay, so ek gee tans SK wat skepende kuns is, maar ek gaan wiskunde. Genade. Ja, ek gaan bietjie in die wiskunde ingaan, dis maar net, ek kan enige vak dan gee, maar ek moet 'n basisvak hê en wiskunde voel ek 'n baie veilige opsie om te kies, want wanneer jy wiskunde agter die blad het, beteken dit, jy kan letterlik by enige skool, jy gaan altyd relevant wees, waar as ek kyk oor die dekades en die jare het al soveel vakke weggeval uit die skole uit, maar daar is wiskunde. Jou konstante is jou tale en wiskunde, so wiskunde is nou maar die ding vir jou, die way wat ek gaan. Weet, wiskunde het nie met my gepraat, die tale het, maar wiskunde gelaat nie met my nie. Ek is baie lief vir wiskunde, maar ek dink nie tot op daai extent nie, maar ek het daarom baie tegniese mense in my lewe, so hulle kan my help die assignments, en die dalk nodig gaan wees, as ek extra verduideliking nodig het. En as jy sukkel, sing dit vir hulle, hoor, want jy kan. Nou, Alida, ek wil gou 'n bietjie raak aan, hier's 'n ouer snit van jou. Ek wag geduldig. Ja, vertel gou ons 'n bietjie van hierdie ene. Hierdie liedjie, ek het met Ek wag geduldig het ek baie tyd aan, ofwel het ek nie baie tyd aan spandeer nie. Ek was in 'n baie onsekere tyd in my lewe en Roo Kloete het my gekontak en vir my gevra hy wil vir my skryf en ek sê toe vir hom nee, dis reg en hy het vir my daai tyd soveel vrae gevra en ek nie regtig geweet wat om te antwoord nie. En toe sê ek net vir hom, weet jy, daar is nie iemand in my lewe nie, maar ek vertrou op die Here vir die regte man op die regte tyd en ek wag geduldig. En ek sê altyd, ek het vir hom die buitelyne van die prentjie gegee en hy die prentjie vir my ingekleer teruggegee. So die liedjie gaan net oor om geduldig te wag vir daai persoon, jou persoon, wat die Here vir jou gaan stuur. So ja, dit is waar ek wag geduldig vandaan kom. En ja. So as ek reg om te sê dat Roo Kloete het om vir jou geskryf. Ja, ek wag geduldig het Roo Kloete vir my geskryf. Wel gedaan, reg. Voordat ons verder gaan, kom ons luister na Alida en ek wag geduldig. Welkom terug, jy is by Bosveld Studio ingeskakel en tans by my in die atelier het ek vir Alida Lief. Meer bekend jou as luisteraar daar buite met die naam Alida vir 'n rede, want sy het op ons top 20 verskyn gemaak. Vir die wat wel TikTok het, maak seker jy skakel regstreeks in. Ons is tans op die TikTok doenig. Corneille is agter die stuur. Hy is ons TikTok man wat ons besig hou. Dankie Corneille. Nou Alida, nog 'n kans. Het so goed gedoen vir jou op die Afrikaanse top 20, nee. Ja. Nou nog is ons speel en kry ek 'n boodskap van jou wat sê dankie. Dankie. Nee, so ja.
ek moet sê, 95% van die tyd as hy speel, is my model in die kar. Hmm. En dan stuur sy vir my, jy speel op Bosveld, jy speel op Bosveld. Dan is ek teen by die huis of nog by die werk of so. En dan sê ek, ek gaan gauw kaart en dan luister ek. En dan stuur ek een boodskap. Hmm. Maar ja, ek moet sê, dis iets, ek is baie trots daarop. En ek is dankbaar dat die mense die liedjie ontvang het, soos hulle hom ontvang het, en dat hulle dit geniet het. En, nee, so steeds mooi. Ja, wel dankie. Maar ja, daar was een groot tree in my loopbaan, want ek het self geskryf, Roo het my gehelp, so ek skryf, dan stuur ek vir hom deur, dan sê hy vir my veranderie en tweekie so en doen bietjie dit. So, dit het my baie gegroei as kunstenaar in daai opsig, om met iemand te werk wat bereid is om met jou te workshop en vir jou te sê, hierdie werk nie of doen die, want ek is, julle weet, ek is baie lief vir praat. Mm-hmm. So, ek sit soveel woorde in een lijntje, en dan is die lijntje net so lang op die muziek. So, ek het net nodig gehad dat iemand my moet lei om my te help, om my woorde bietjie meer compact te maak, as ek het so kan sê. Nogal. Nou sê gou vir my, hoe werk jy tussen die studeer nou, die semi-onderwijs, en dan nou die liedjie skryf en sing, en hoe werk jy jou hele program uit? Skoolvakanties. Nee, ek moet sê, ek probeer maar nog my balans kry. Ek werk by die skool voltyd, en dan opeer ek nog in die middel, want ek is ontsettend lief vir die meisie wie ek opeer, en ek wil by al wees, so ek doen dit nog. En dan in die aande en in die middel, as ek weet, ons het nie activiteite waar sy moet wees, en waar ek moet wees met die skool, en so nie, dan sal ek nou my sang werk, en bietjie oefen, en so, en dan ja, naweke, vrydag, en skoolvakanties. Skoolvakanties is gewoonlik wanneer ek record, of dan nou in die aande sal ek die RI studio toe. Besige dame hierdie hoor, ek raak amper moeg, net om te luister na al die goed wat sy doen. En vir my is het, kom werk toe, stel bykie program saam, doen dit, doen dat, saai uitgehuis, maar hier is een au pair, gee school, skryf, sing, raak verloof, baie geluk met die verloving so te loops. Baie dankie, genade, ek is wel gewonde. Ek hoor nog die klokke lyn nie, so die beplanning is nog aan die gang. Die beplanning is nog aan die gang, dis eers volgende jaar juni, so die timer is daar op die foo en die countdown. Ek wil net jou noem ook, nou jy nog dit ook op jou skingbord, nee. Ek het my troue, ons is die 7de januari verloof, en die laaste dag van januari, toe is die hele troue klaar beplan. Genade, dis typiese onderwijsreis daar. Kijk, ek werk jou nou een story uit, jou taak is gedoen, dankie, volpunte. Nou, waar is ook al, speel jou daar die bekende ene van Alida, hierdie is, nog een kans. Vir meer inligting om by Bosveld Stereo te adverteer, kontak 012-259-0966. Dit is 012-259-0966 gedurende kantoorure vir navraag oor ons verskeie advertensiepakkette. Ek het nou gelag, kyk, oor plastiekgras word daar nou gepraat in hierdie atelier. Maar eerst, dit is Alida, met daar die verskrikkelike mooie lied vir haar. Dit is nog een kans en rechtig waar, absoluut fantastische snit vir my. En ek is so blij, het so goed gedoen vir jou daar buiten. Rara. Goeie dankie. Nee, kyk, ek denk jy verdien dit, want dit is jy die stem, dit is die melodie, alles is net recht vir my met daar die snit. Hy het mooi geval en ek denk ek het daai tyd ook vir jou gesê. Boie, alles dankie. Val net vir my so mooi, maar die plastiekgras... Ja. Kijk, ek het haar nou so achter die skerms gevra, nou, as jy weet, is manlief nou besluit gras, nee, het is een lang story, maar dit het afgekom van, ons gaan plastiek gras, he. Ja, niemand het is praktisch, het is altyd groen, het lyk altyd mooi, en ja. Het nie nodig vir gras, nee. En ek het nie nodig vir gras, nee, wat beteken, my aanstaande het genoeg plek in die garage vir sy tools, en daar is dokker rak vir my oor. Vir my extra goed. En ek kan jy beloof, luisteraar, buiten, dit gaan nie een naaldwerk rakkie wees, nie. Nee. Want Alida hou daarvan om in die tuin bezig te wees. En sy gesê, sy kan die handen vuil maak, so, dis een goeie ding. Dis juist nou waar ons nou gaan aansluit by Boere Country, die nieuwe snit van jou. Ja. Vertel een bykie. Ek het helemaal uit my gemak, so, en hy het geklim, nooit gedink, ek sal so iets sing nie. Ek is maar iemand vir dieper lirieke en
stodiger, rustiger muziek. Ik denk als ik kan zeggen wat is mijn gunsteling genre of stijl wat ik ook graag zal doen is boys soos Elandraai. So een beetje rustiger, dieper, een beetje meer eccentriek, klank. Maar hierso, ons het, ek het van die werk af deurgeraai na Marielle toe, toe Marie, Rigan en Sean al klaar begin werk en bietjie gepraat en so, en hulle toe na met die konsep Boere Country opgekom en die laaste drie lijntjies van die koor was toe nou klaar geskryf en ek het toe net gesê, kom ons gaan met hierdie, kom ons kyk waarheen gaan dit, ons kyk wat kom hier uit en ja, ek is baie opgewonde. Dit is een lekker keierliekie en jo, ek het boia die mentaliteit goed van dis my brandewijnliekie en hulle gaan dan nou verstaan, ek beloof, dit is in die woorde. En toe sê Marie vir my, maar dit is nie waaroor die liekie gaan nie. Die liekie gaan oor 'n plaasmeisie wat haar stadsjoppie kerel huis toe vat om die familie te ontmoet en dan vertel soms een bykie hoe dinge hier op die plaas gaan werk. So, daar is een bykie humor in die liekie. Ek het op die plaas so met Rigan gaan skryf. So, ek is deur plaas toe en ons het daar gesit in die liekies geskryf. En ons het winkel toe gery en waar bly is daar OK Foods. En die aand sit ons en ons het die hele tyd een lijntjie gekort vir daai tweede versie en ek sê vir hom, nee, maar al die mense daar in die stad gaan ons nou Woolworths toe om kos te kry. En dit het ook in die liedjie gemaak en goed soos om 'n vuur te pak en op die plaas drink ons brandewijn en ja, ek dink ongeag waar jy bly of jy nou in die hartjie van Johannesburg bly of jy nou op die platteland bly of in die Karoo bly, dit maak jy saak waar jy groot geword het nie. As jy Afrikaans is, is daar boere in jou. Ongeag of jy nou op die plaas groot geword het. En, of nie. Ja, ek dink daar's meer vellies en kokkie in Pretoria, in die Middelstad, as in die platteland. Dis my vraag, draai jy of jou aanstaande moontlik vellies? Ek het 'n paar vellies, grondpad vellies, en ek het kokkie broekie, wat ek hier by die hartmark gekoop het, en my verloofde is baie trots op sy two-tone pakkie, sy het ook 'n two-tone pakkie, so ons is soos reg vir die plaas. Julle is reg vir die plaas, julle kan net van opdaag. Ja, ons moet net opdaag. Klink vir my nogal half reg ook. Nee, het nou gepraat van die landry, sal jy, wie sou jy kies as jy sou kon, dit gaan nou moeilik wees hierdie, baie. Om 'n snit saam met een van hierdie? Nee, hoor nie, dit is makkelijk die landry. Sy graag saam met hom opneem. Baie, baie, baie graag. Ek het die geleentheid gehad om al 'n verhoog met hom te deel en op dieselfde verhoog te sing as wat hy gesing het en maar ek dink wat by musiek kom, hy is geen nie. Daar is nie eers iets anders nie, hy is fenomenaal in dit wat hy doen. Hy is 'n absolute persoon, hy was nou dag by ons in die ateljee gewees en rarig groot feest om met hom dieselfde spasie basis te deel. Hy praat ook net baie en hy praat lekker en hy gesels en jy lag vir hom en alles so en hy is nogal ek het gedink hy is 'n stil karakter, ek leer nou iets nie. Ons is bietjie verkeerd met daardie stelling. Hy lyk so kalm en rustig. Almal weet ek is die spontane praat. Loskop praat baie, dit kom met die rooi hare. Dis maar, hy lyk vir my so kalm. So kalm en rustig en hier kom Alida. Ja, ja nee. Nou hoor jy so, ek sien jy sê, mense wat jou inspireer aan die ander kant is Corlia Botha, Nadine, Johan C. Venter, Joe Foster en ironies Elandraai inspireer jou. So jy trek oorals iets uit hulle muziek en hulle wese uit om jou te inspireer. Ek is baie lief vir Afrikaanse muziek en ek het groot geword met Afrikaanse muziek en ek is baie passievol oor ons taal en om Afrikaans te sing. Ek weet, daar was al baie mense gaan na die land uit en so en by Molle het ook al die geleentheid gehad om uit te gaan en ek het vir hulle gesê ek wil Afrikaans sing en hier sit ons nog steeds, so ek is baie lief vir ons taal en ek geniet het om in my moedertaal te kan sing, so ja, ek ons is baie bly daarvoor, want anders het ons nie so mooi snit gehad soos nog 'n kans nie. Dankie, want ons het omtrent iets in Engels gehad van no chance of soiets, ek weet nie. Maar nou ja, jy weet. Alida, dit is 'n absolute voorreg om 'n bietjie met jou te gesels. Ons tyd is ongelukkig beperk, maar ek sien
ons gaan jou weer sien in die atelier. Ja, ek is al klaar, wel ek is nie meer besig nie. Ons het klaar nog liedjies geskryf wat ons besig is met die final mixing en dan sal ons volgende jaar vroeg in die jaar weer een enkel snit vrystel. So ja, ek is baie opgewonde. Jy het jouself in 'n posisie gesit waar ek vir jou gesê beter om stuur, nee. Hy gaan gestuur word. Ek sien vreeslik uit om hierdie pad te stap en om bietjie weer nuwe musiek uit te bring en net weer. Dis fantasties. Hoorie, ons bedank jou. Ek dank jou vir jou indraai hier by ons by Bosveld Studio en vir die musiek wat jy vir ons gee. Baie sterkte met jou nuwe enkelsnit Boere Country wat ek nou gaan speel. Baie dankie. En baie sterkte met die wel, dis feitelik klaar beplan, maar daar is klein goedjies. Ja, alwaar ons nou worry is om te betaal. Dis die res is klaar gedoen. Is die pas die skoene by die rok? Dit moet nog gekoop word, maar ek is nie bekommerd oor skoene nie. As ek koolvoet moet gaan, gaan ek koolvoet. Nee. Draai jou velies. Dis reg. Maar Alida, sterkte, goed gaan en geniet jy jou naweek. Baie dankie en ons boeke gaan ons trots maak en ons gaan naam daarbo hou. Ons gaan môre gooi ons vallies op die dak. Ja. Nou ja, toe. Hier is Alida se splinter nuwe enkelsnit vir jou. Dit is jammer, Alida lief met Boere Country. Hallo julle, baie dankie. Boeke boer. Bosveld Stereo.